Hallo, welkom hier so by Farmbook. Ok, ons is hier by Louis Trigard se boeredag. Hier by Average, Macridge, of Macridge Average. Gooi hem om net soos jy wil, potgieter boerdery. Ek praat met Kobus van Jupidex. Ek gaan my bykie meer vertel oor hulle Andreoli sleepspuit. So ons vind een bykie uit. Kobus, hoe lyk dit? Nee, goed om by julle kant. Doodstil rustig. Right, julle sleepspuit. Geef my gauw vinnige rundown, wat die spuit is dit precies? Daar is hy, nee, ons is hier so by die 3000 liter, mini target. Ja. Sleepspuitjie. Soos julle kan sien, sy tank het so bykie groter geworden aan die bokant om hy 3000 liter te akkommodeer. En noem het een sleepspuitjie, maar ek dink dis nader aan een spuit. Ja, ach nee, wat ons wil nou nie te groot gaan nie, so ons sê maar as hy spuitjie, ons moet die ander ook een bykie kans gee. Oké, ek is spet jou. Sê vir my pomp. Ons het een 220 liter per minuut kom het pomp teen 50 bar. En dis een piston pomp nie? Dis een diaphragm pomp. Sorry, ek kan mooi sien van daar. Dis een diaphragm pomp die wat daar in is. Oké, raai diaphragm pomp, ja. Dis hy, dan het ons een shaft wat reguit deur die tank hardloop achter toe wat die fan aandryf. Die fan het is op een radkas gemonteer wat een laaspoed en een hoogspoed het. Oké, nou kom ons kyk gevindig daar so, maar jy sê, ek wil net seker maak, het is nie vir die ouwens mooi wees. So hy kom basis onder dier die tank, reguit binnen dier die tank. Reguit binnen dier die tank. Die voordeel daarvan, ons het geen belde wat ons fan aandryf nie, is directe aandrywing, geen beld wat gaan gly. Sodra iemand vir my sê geen belt nie, dan is ek een baie baie gelukkige persoon, want ek in een fan belt is nie baie baie groot maaikies nie. En ek dink vir alles het kom by goed wat nat is. Dis reg, ja, as die belde nat word, is die moontlikheid dat die belde kan gly en onderhoud onder die belde moet constant gedoen word, anders te verloor jy velocity op jou fan. Hier so directe aandrywing. Dis wat ek nou sit en dink. Geen slip iets nie. Want as hy, jy gaan nie dalk noodwendig achterkom, jy ding slip eers nie, maar jou fan blaas nie so effectief soos wat hy moet nie, en ek ben die operators gaan nie kyk daarna. Dis correct, ja, jy is nie elke dag in die boord om te sien of die fan draai of nie, en die man wat draai, hy rai. Hy wil net die dag deur hee. Maak vir my baie baie sin daai. Right, nou, verduidelik vir my hierdie fan opzet wat julle het hier in die achterkant. Daar sal jy nie, op hierdie mini target het ons een fan diameter van 897 mm. Nie 898 nie, 897. Maak het 97 om het plek wees vir iets anders te wat. Ok, en so hy verplaas genoeg wind? Op laaspoed verplaas die waaier 87.000 kubieke meter lig per uur. Op hoogspoed gaan ons na 97.000 kubieke meter lig per uur. Dis genoeg. En dan, sê vir my hierdie, want ek wil nou gaan met jou praat oor die verskillende, hierdie fan opzet wat julle het, wat nou meer, uit die klompie, as ek het so kan stel, verticale nozzels wat daar is, en dan, wat jou my so uitspuit ook, versus hierdie ene, en ek neem aan, jy kan die spuit kry met hierdie fan ook op. Dis correct, jy kan hierdie spuit ook kry in een 3000 liter configuratie. Met die trompette op en die goed, so. Dis correct, ja, hierdie spuit sy fan diameter is een kort kop kort van een meter af. Ja. Hy is op 997 mm fan diameter. So hy is een meter. Dis een kort kop, ja. Nou sê gaan vir my, ok, wat is die verskil tussen die twee? Hoekom gaan ek kyk na die ene, hoekom gaan ek kyk na die ene? Hierdie spuit het baie meer volume op sy fan, so ons gaan graag groter bome toe. Ja. Dichter bome kan ons met die spuit spuit. Waar ons met die kleiner spuit, die mini target, gaan ons eerder na sachte vrugte toe gaan. Perskes, die klas van type bome, klein boompies, is die spuit weer ideaal voor. So as jy pekin het en macadamias, is jou spuit? Dis hom. As jy gaan kyk na jou kleiner bome, trek, soos jy sê, sachte vrugte, en ek neem aan even citrus, is hier jou. Dis correct, ja. As jy klein bome het, wat nie hoog groei nie, en die manne het hulle snoei hulle, tot op 8 meter toe, kan jy gerieflik die spuit gebruik om hulle te spuit. En ek weet, ek het al gesien van die ouders in macadamias op, wat die bome klein hou, so hy sal ook nog baie mooi werk vir die. 100%, ja. Sê gaan vir my, kom ons sê, ek het nou hierdie spuit gekoop, want ek dink, of ek is nou aan die begin eers met my, terwyl my bome nou nog jonk is, het hierdie spuit gekoop,
en ek wil nou na die tyd dalk hierdie fan opsit, is dit oor die moeite werd of is dit beter om net die spuit te verkoop en een te koop wat dan klaar die fan konfigurasie op het? Kyk, as jy die spuit gekry het vir klein boompies, gaan jy ver gaan voor jy die spuit moet vervang. So dis 'n paar jaar vorentoe voor jy gaan besluit. Jy weet mos nou is ons werke ding tot hy en dan wil ek nog hy tank bietjie las ook as hy hierste along the line. Dis so, ek dink nie die spuit sal ooit jou plaas verlaat nie. Ek dink jy sal hom eerder maar hou nog vir jou jonger bome, want jy gaan in elk geval net jonger bome weer aanplant. Jy sal dalk weer 'n spuit byvat vir jou groter, digter bome, maar die spuit sal nie jou plaas weer verlaat nie. Sien, dis wat selfs met my praat. jy wil van die spuit ontslaan raak as jy klaar na die tyd is, dan koop jy net nog een by, dan hou jy die ou een, nê? Nee. Dis net so. Sêg of my ander ding wat ek by jou wil weet is hierdie goedse constructie. Wat is die tankse constructie? Dis fiberglas, chemies behandelde fiberglas tanks. Ja. So daar is nie een chemikalie wat die tank sal poreus maak of die klas van goedkies. Son kan maar bak. Ons is in Louis Trigard, die son is warm, hulle kan maar in die son staan. Hy sal niks oorkom. So is reg, hy maak nie, hy gaan hom deurtrek. Hulle sê die Noord-Kaapse son hou, want onthou daar is ons droogte ook nog, nê. Nee. Wel, laas van hulle wat daar loop en hulle gee die son pak slaan. Dit is so baie kort jam. Sê vir my pryse op hulle, min of meer? Ons praat van die spuite gaan jy rolweg hier rondom die 400 rond. Rolweg rondom 400. Die wordt eigenlijk afhankelijk van configuratie. Wat hee, ja. En al die lekker nummers. En jy sê oor alle gewasse. Alle gewasse. Hoekom lyk jy persoonlijk die André Houlie versus ander goeders in die mark? Op die spuite kan ons spuit van 100 liter tot en met 3000 liter per hektaar gerieflik. Ander spuite is lae volumes. Jy kan net sekere goed spuit op sekere liters per hektaar. Hierdie spuite het ek nie nodig om baie te sukkel nie. Die nozzles is gerieflik om te ruil. Die penetrasie in die boord self, in die bome, het ek al gesien met nagbespuiting, is perfek. Ek dink dis die spuit om te hê. Uitstekend. En dan ek wil nou nog een ding by jou hoor. Hoe lank is julle al wat julle hierdie goeders inbring en hoeveel is daar wat al loop op buite? Sleepspuite is 'n klomp wat loop. 2000 liters is gewild aan die Noordkap, soos jy sê waar die son warm is. Hulle loop baie daar. Ons probeer hierdie markie op Louis Trigard penetreer en ek glo ons gaan dit binnekort reg kry. Ja, wat ek dink vir alles jy laai self omgedrewe storie na die wat die in hardloop. Kobus, dankie baie en sterkte vir die dag. Right, so dis Kobus by Jupidex. Okay. Sleepspuite. As jy belangstel, knop hieronder en dan kry ons hulle om julle te kontak. As jy van die Trigard af, hoor lekker speel die musiek daar agter. Tot volgende keer. Groete.